Welkom. In vandag se sessie gaan ons ondersoek hoe om die beginsels van bestuur toe te pas om diversiteitsopleiding binne 'n veranderende sakeomgewing aan te bied. Hierdie onderwerp is noodsaaklik om jou te help om organisasies te lei wat inklusief, strategies en aanpasbaar is. In vandag se dinamiese en geglobaliseerde sakeomgewing is diversiteitsopleiding noodsaaklik vir die bevordering van inklusiwiteit, die verbetering van spanwerk en die verbetering van organisatoriese prestasie. Die toepassing van die beginsels van bestuur, beplanning, organisering, leiding en beheer help verseker dat diversiteitsopleiding effektief ontwerp, geïmplementeer en in lyn gebring word met organisatoriese doelwitte. Doeltreffende diversiteitsopleiding begin met beplanning, wat die identifisering van die organisasie se diversiteitsuitdagings, die stel van opleidingsdoelwitte en die ontwerp van inhoud behels wat kulturele bewustheid, vooroordeelvermindering en inklusiewe kommunikasie aanspreek. Die organisering van hulpbronne en programme is van kardinale belang, wat die toewysing van fasiliteerders, opleidingsmateriaal, skedules en lokale vereis, hetsy fisies of virtueel. Dit behels ook koördinering met departemente om deelname en integrasie in die breër strategie te verseker. Leiers speel 'n sleutelrol deur diversiteitsopleiding te bevorder deur middel van inklusiewe gedrag, deelname aan te moedig en die belangrikheid van diversiteit in organisatoriese waardes te versterk. Hulle stel die toon vir openheid, respek en kulturele sensitiwiteit. Die beheerfunksie behels die meting van die doeltreffendheid van die opleiding deur middel van terugvoer, assesserings en na-opleidingsevaluerings om te verseker dat die opleiding sy doelwitte bereik en areas vir verbetering identifiseer. Verder, diversiteitsopleiding moet buigsaam bly om aan te pas by veranderinge in die sakeomgewing, soos demografiese verskuiwings, globale uitbreiding en opkomende sosiale kwessies, wat vereis dat bestuurders opleidingsprogramme voortdurend moet hersien en aanpas om relevant en impakvol te bly. Ten slotte bied die toepassing van die beginsels van bestuur, beplanning, organisering, leiding en beheer 'n gestruktureerde en strategiese benadering tot die uitvoering van diversiteitsopleiding. Dit verseker dat opleidingspogings doelgerig, goed uitgevoer en aanpasbaar is by die veranderende behoeftes van die sakeomgewing.